Ek sal julle nie as weeskinders agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Op daardie dag sal julle weet, ek is in my Vader en julle en my en ek in julle. Die Heilige Gees is 'n tuisteskepper vir God die Vader en Jesus Christus in ons. Die Heilige Gees binne in ons skep vir Jesus en die Vader 'n plek in ons lewens, 'n woonplek. Kyk hoe staan dit in Johannes 14 vers 23. As iemand my liefhet, sal hy ter harte neem wat ek sê, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Die Heilige Gees het gekom om van jou 'n woonplek vir die Vader en die Seun te maak. Soos die Heilige Gees die band is tussen God die Vader en die Seun, so is die Heilige Gees die band tussen die gelowige en sy Verlosser en sy Vader. Die Heilige Gees binne in my sluip en vorm my en maak my al meer gereed om met liggaam en siel gereed te wees om Jesus en die Vader ten volle in my lewe te ontvang en volkomme gemeenskap met die drie-enige God te ervaar. Die Heilige Gees is besig om jou ten volle gereed te maak vir die dag dat Jesus se huis en jou huis dieselfde plek sal wees, en dan sal jy volkome tuis wees by die Vader. Dit begin met wedergeboorte. Voor die Heilige Gees in 'n mens se hart werk, is jy geestelik doof en blind en dood. Elke ware gelowige se weergebore is daarom 'n opstanding uit die dood. Weergeboorte beteken dat die Heilige Gees jou uit 'n geestelike dood lewend maak en in jou hart kom woon. God het die Heilige Gees gebruik net een middel om hierdie wonderwerk in 'n mens se lewe te laat plaasvind. Dit is deur sy woord. 1 Petrus 1 vers 23 sê die evangelie van Jesus Christus is die saad van die wedergeboorte. Die Heilige Gees laat jou regtig een word met Christus. Calvin skryf oor ons eenwording met Christus. Ons moet weet dat alles wat Christus vir die saligheid van die mensdom gelei en gedoen het, vir ons nutteloos is en van geen waarde is solank ons sonder hom is en solank ons van hom geskei is nie. Gebedsversoek. Kom ons bid dat ons almal meer deur die werk van die Heilige Gees ons bewuste eenheid met Christus sal uitleef.